Ek is hier by die neel van 'n botsing waar 'n motorfietsryer hier waar die noodvoertuig staan, hier die paal getref het. Die motorfiets het hierso die paal getref en daaronder waar die noodvoertuie staan, so 20-30 meter verder, het die motorfiets tot stilstand gekom. Die motorfietsryer is reeds hospitaal toe met ambulans. Volgens die mense hier by die neel het hy ernstig seer gekry. Dit lyk asof hy hier met Langenhoven weg gery het van die dorpse kant af, toe hy die paal hier getref het.